Baie welkom by Versteekte Juwele. Het jy ook al ondervind dat jou geloof ook klein kan wees? Daar is twee mense in die Bybel van wie Jesus gesê het, hulle geloof was groot. Die een was 'n Romeinse offisier wat goeie verhoudings met die Jode gehad het. Hy het hulle selfs gehelp om hulle sinagoge op te rig, maar hy het 'n siek slaaf gehad, dodelik siek, en 'n slaaf wat vir hom baie werd was. Toe gaan van die leiers van die sinagoge na Jesus toe en sê hy moet asseblief kom help, want die offisier is dit werd. En Jesus sê ja, hy sal gaan. Maar toe hy naby die offisier se huis kom, toe keer die offisier om en sê vir hom, hy is dit nie werd dat Jesus onder sy dak inkom nie. Hy het die Jode geken en geweet 'n getroue Jood gaan nie onder 'n nie-Joodse dak in nie, omdat die Jode die nie-Jode beskou het as onwaardig en onverdienstelik en dat hulle nie toegang gehad het tot die God van die Jode nie. Maar die offisier sê vir Jesus, hy staan onder bevele as offisier en hy gee ook bevele en dit word uitgevoer. En hy sê Jesus kan maar net 'n woord sê en sy slaaf sal gesond word. Die offisier was raadop. Hy het nie geweet wat om meer te doen nie, omtrent sy slaaf nie, maar hy het geweet as daar iemand is wat kan help, dan is dit die Jood Jesus. En vir hierdie offisier sê Jesus, in Israel het hy nog nie so 'n groot geloof teëgekom nie. Dieselfde sê hy ook in Matteus 15 vir 'n Grieks-Kanaanitiese vrou wat by hom gepleit het oor haar siek dogter. Nou wat het die twee mense, die offisier en die vrou, gemeen gehad? Die groot ding was, hulle was al twee heidene. Hulle het hulle onwaardigheid en hulle onverdienstelikheid in die oë van die Jode besef en hulle het geweet dat hulle normaalweg nie toegang het tot die God van die Jode nie, maar nogtans het hulle besef dat net Jesus kan help. En daarom het hulle maar by hom gepleit om genade. En vir die twee sê hy, julle geloof is groot. Let wel, hy sê nie vir hulle, hulle geloof is sterk nie, want met 'n sterk geloof kan 'n mens dalk dink, dit is iets wat ek in myself het, my vermoë om te glo, maar by 'n groot geloof gaan dit oor die God in wie ons glo. Die God wat God is, nie net van die Jode nie, maar ook van die heidene. En dit is hierdie God wat deur Jesus op 'n nuwe manier aan ons bekend gestel is. Hoe meer ons fokus op God se grootheid, hoe meer bewus word ons van ons eie nederigheid, ons eie nietigheid en onverdienstelikheid. En hoe groter word ons verwagting van die God wat die skepper is van die hemel en die aarde, die God wat God is van die Jode en van nie-Jode.